Hartlike goeiemôre, dit is Woensdagoggend, nê? Wat se dag is hierdie? Dis petroldag, nê? Maak seker jy kry jou petrol. Ek sê dit elke week. Nêrens ander dan God se woord gaan ek kry waar ons gaan mekaar afbou. Ons is daar om mekaar te lei. Jesus het gesê, "Volg my," en dit is wat ons moet doen. So maak seker jy word ingeskakel by 'n biduur, by 'n cell meeting, man, gaan kry jou petrol om jou deur te dra vir die res van die week. Halleluja. My naam Danie Gerber. En dit is vir my voor 'n eer en 'n voorreg weer om saam met u te kan kuier rondom God se woord. Vandag gaan ons 'n bietjie praat oor vrymaking. En daar is 'n gedeelte in God se woord, Johannes 8 vers 36 sê vir ons: "As die Seun julle dan vrygemaak het, sal julle waarlik vry wees." Onthou daai woorde. As die Seun jou dan vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. En dan kan ons bietjie gaan kyk na 'n gedeelte wat baie bekend is. Dit is waar Lazarus uit die dood uit opgewek is. En dis daar in Johannes 11 hier vanaf verse 1 tot en met vers 44. So maar ons gaan nou nie al die verse lees nie, maar dit wil 'n bietjie met julle gesels hierso oor Lazarus, die gedeelte toe hy nou afgesterf het en Jesus het geweet hy is dood, en toe hy by Lazarus se graf kom, toe sê Magda en Martha en Maria vir hom dat hy sal 4 dae dood. Ek kan nie nou die graf oopmaak nie, want hy stink al, nê, nee, hy ruik al. En die Here het gesê, maak hy graf oop. En die volgende woorde spreek hy hierso in verse 43, Johannes 11 vers 43. En nadat hy dit gesê het, hy met 'n groot stem geroep: "Lazarus, kom uit." En die oorledene het uitgekom, aan die hande en voete met grafdoeke gebind, en sy gesig was toegedraai met 'n doek. Jesus sê vir hulle: "Maak hom los en laat hom gaan." Nou ek wil vandag bietjie praat oor dit. Vandag is dit 'n opdrag van God af wat sê, maak jou los. Maak jou los van die dinge wat jou vashou. Jy is in daai bondage, jy het daai verslawinge goeders, en die opdrag vandag is, maak hom los. Maak jou los van daai bondage af. Jesus het jou vrygemaak. Hy het reeds die prys betaal. Hoekom sit jy nog in daai verslawing vas? Maak jou los van daai skuldgevoel dat jy voel jy is die oorsaak, jy is skuldig, dit is jou skuld omdat iemand iets gedoen het. Kom weg daarvan af. Dit is nie jou skuld nie. Jesus het jou vrygemaak. Onthou daai woord wat ek gesê het. Jy maak jouself los van verdrukking af. Jy voel jy is so bedruk. Die wêreld druk jou net alle kante toe. Jesus het die kettinge reeds gebreek in jou lewe. Maak jou los. En die tweede gedeelte is, hy sê, laat hom gaan. Nou dit is waar jy moet gaan. Laat jou gaan. Gaan na die waters waar rus is. Gaan na waar vrede is. Gaan na Jesus se voete toe. Gaan na die kruis toe. En hou op om agter dinge aan te loop wat van die wêreld is, wat jou vasmaak en jou vashou in goeders. Ons het tyd dat ons moet wegkom daarvan. Stap weg van gister af. Stap weg van die verlede af. Kan jy die verlede verander? Nee, dis water onder die brug. Jy kan nie. Maar jy kan doen wat jy vandag gaan doen. Jy strek jou uit wat na voor is en jy vergeet die dinge wat agter jou is. My boetie en sussie, vandag is daar 'n boodskap vir jou. Die Here sê hierso, maak hom los en laat hom gaan. So maak jouself los van die dinge wat jy nie beheer oor het nie. Strek jou uit na Jesus Christus toe. Hy staan daar, hy wag vir jou. Hy sê, vat my hand, my kind, ek wil jou lei. So wil jy opstaan vandag? Wil jy hierdie geleentheid aangryp? Kom ons bid en ons vra Abba Vader om ons te lei. Halleluja. Halleluja, Abba Vader, Here, baie baie dankie vir vandag, Here. Dankie dat ons vandag kan besef, Here, as U ons vrygemaak het, sal ons waarlik vry wees. En Here, dit is my gebed dat U sal kom, Here, en ons sal kom losmaak van die dinge wat ons vashou in bondage, dinge wat ons geen beheer het meer oor nie. Here, kom maak ons los daarvan. Here, laat ons gaan na plekke waar se strome van lewende water is. Laat ons ons sal bedink aan die dinge wat daar bo is en nie die dinge van die wêreld nie, want die wêreld kan ons niks bied nie. Here, maak ons los en laat ons gaan, is my gebed vandag in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag. Onthou, gaan kry jou petrol en maak jou los van die dinge van die wêreld. Geseënde Woensdag. God bless.